35 kg af. Pieter, een van ons coaching vriende op Mindset nommer 52, het vanaand getuig. En hy's af van sy diabetiese medikasie af in samewerking met sy dokter. Hy spuit nie meer insulien nie. Ek is so trots op hom. Hy is af van sy hoë bloeddrukmedikasie af met die helfte. En dit is sulke wonderlike wenne wat hy het. Sy soeibrand is weg. Nicoline was daar gewees. Nicoline is 18 kg af. Haman Johan is 33 kg af. Johan Maree, so trots op hulle. Hulle seun, klein Johan, is 17 kg af. En Johan lyk so goed. En ons is baie trots op hulle. Heinz was daar gewees. Hy het baie mooi gepraat en uitgepraat oor hoe belangrik dit is om karnivoor reg te doen. En dit is die tema vir die aand, doen karnivoor reg. En ons het juist die riglyne, karnivoor riglyne en lesse geleer bootcamp wat Heinz geïnisieer het. Heinz het 'n klomp goed wat hy omgekeer het in sy liggaam, onder andere inflammasie wat weg is. En ek is baie trots op hom. Daar was ook ander coaching vriende soos Gustaf wat al 60 kg gewig verloor het. Hy is ook af van al sy bloeddrukmedikasie af. So doen karnivoor keto word coaching met my, dan stap ek en jy 'n pad saam om jou metaboliese sindroom uit te sorteer. Daar's baie mense wat met hulle rug teen die muur is. En miskien is jy een van daai mense wat vanaand met jou rug teen die muur is met jou gesondheid. En dan is karnivoor dalk die antwoord vir jou. So 'n karnivoor verbeter jou metaboliese gesondheid as jy karnivoor reg doen. As jy karnivoor verkeerd gaan doen, dan gaan jou metaboliese gesondheid eintlik probleme ervaar, want jy mag dalk hoë urinesuur ervaar as jy karnivoor verkeerd doen. So WhatsApp my, dan doen jy karnivoor keto word coaching met my. My nommer is in die bio. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en die riglyne, karnivoor riglyne bootcamp wat ons Sondag aanbied op Google Meet, gaan die 99ste bootcamp wees opvoedkundige bootcamps wat ons aanbied. Ons bied dit nou deesdae ook in Engels aan op 'n Woensdagoggend 4:30. Doen so as gevolg van die feit dat ek gaan praat op die World Nutritional Summit wat die Noakes Foundation fasiliteer. En hulle het my gevra om ook daar te praat. So ek gaan onder andere praat oor hoe om karnivoor reg te doen en die belangrikheid daarvan. Ek gaan ook praat oor die binnekennis wat ons het op die karnivoor keto word coaching groep en dat ons so baie by mekaar leer en mekaar bemoedig. En ek gaan ook oor praat oor hoe belangrik mindset is, want mindset is net so belangrik om jou mindset reg te hou. WhatsApp my.